Ons skuif 'n bietjie weg vir die son hierso in die rooi gloed van Siteform se tent en ons gaan nou gesels met Leon. Leon, baie dankie vir jou tyd. Ons waardeer. Baie dankie, GT. Daar sê en ja, vertel vir ons 'n bietjie oor Siteform. Julle is hierso by Kragdag. Wat stel julle uit en wat is se dienste lewer julle en ja, wat is julle besigheid? GT, ons vervaardig ligte staal kappe en rame waarvan ons huise bou, volledige huise as ook dakke. Ons vervaardig ons eie sinkplate en dan doen ons ook solar ground mount solar stands, carports vir solar, afdakke vir karre. En dan die dienste wat ons bied is van ontwerp van 'n huis af tot en met reg deur die turnkey finale bou van 'n huis. Jy kom na my toe met 'n plan of 'n droom en ek gee op die einde van die dag vir jou die sleutel van die huis. Jy sluit oop en Uitstekend. Ja, so dis 'n lekker een stop. Jy hoef nie klomp verskillende kontrakteurs, jy hoef nie argitek toe te gaan dan hierdie mense, julle doen alles in huis. Ons doen alles in huis. Ons hanteer dit alles, maar ons werk op dieselfde stadium ook saam met die kliënt. As 'n kliënt vir ons sou wou sê, maar hy wil graag die fondasie self hanteer, dan doen ons dit so. Of as hy sê, kom in, sit net vir my die dop op, dan sal ek die res alles klaar doen, dan doen ons dit ook. So ons werk absoluut saam met die kliënt. Ag, uitstekend. So jy is baie aanpasbaar van wat ook al die kliënt se behoefte is. As ek gou hierso vir die mense kan wys, hierso is nou 'n voorbeeld van wat julle het. En dis die tipe staal wat julle het, né? Nee. Dis 'n 0.8 zinkalum staal wat ons gebruik, G550 full hard. Is sy spesifikasies. En dis dieselfde staal waarvan ons dan die rame vir die mure ook vervaardig en die vloer joists of balke. Ja, okay, en die sterkte van daai tipe staal en so aan, watse tipe geboue kan mens bou met dit? Jy kan met ons het twee profile. Hierdie is die 89 mm breë ene. Hy kan vir jou 'n dubbel verdieping volume doen of dan soveel soos 'n 25 meter vryspan in terme van kappe. Dan doen ons ook die 150 mm profiel. Hy gee vir ons 'n bietjie verder vryspan op die kappe, so 40 42 meter en ons kan met hom teoreties al sewe verdiepings doen. Ons het nog nooit so 'n projek gedoen nie, maar dit is wat hulle vir ons sê op papier. Teoreties. Okay, nee, so dit is eintlik voldoende vir wat ook al die kliënt se behoefte is. Julle sal hulle kan help hulle en hanteer met dit. Nee, maar gaaf. En ek moet sê vir die kykers, dis regtig verbasend, want hierdie is dis lig. Ek meen, dit weeg omtrent niks nie. So ja, en nou ja, goed, is daar enigiets spesifieks wat julle hier by Kragdag nuuts geloods het of iets, of maak julle maar net bekend vir die mense? Nee, dis ons tweede Kragdag. Ons is baie bevoorreg om terug te wees. Die besoekers sal sien daar by die ingang is ook 'n struktuur wat ons geborg het wat van Siteform af kom. So dis ons lekker om hier te wees en die mense te ontmoet. Ons het baie mense wat weer kom hallo sê het van laas jaar af en dan het ons ook baie baie nuwe gesigte gesien. So ja, ons is baie tevrede. Ag, en ons waardeer. Ek meen, julle is besig om die gemeenskap te ondersteun. Ons waardeer dat julle bereid is om julle dienste aan te bied vir Kragdag en so aan, en definitief wil ons die kykers dan aanmoedig om julle ook te ondersteun. Dit is uiteindelik waaroor Kragdag gaan, is ons almal help mekaar, vat hande en bou mekaar op. So ja, en julle bou letterlik ons op met ons huise en ons strukture en so aan. So nee, ons waardeer baie. Dankie, Leon, vir jou tyd. Groot plesier, baie En dankie. Ja, kom kuier vir hulle hierso op die Kragdag terrein. Die wind al waai hy so bietjie, is die geselskap daar en daar om en die ja, lekker kos, lekker goedertjies om te sien en natuurlik die mense van Siteform wat vir ons so baie al gedoen het. So kom gesels met hulle en ons sien julle by Kragdag. Baie dankie.